Voorstel aan u wou maak. Vrede vir een dag. En as daar vir 24 uur geen insident plaasvind nie en die een van die musketiers lig 'n swaard nie, laat ons dit daar. Maar as dit nie gebeur nie, moet hulle onmiddellik die paleis verlaat. Aanvaar jy dit, Reviel, of stem jy saam dat jou straatboewe hoegenaamd nie orde in die strate kan handhaaf nie? Goed dan, ek sal jou voorstel moet aanvaar. Jy is tog so 'n redelike man, kaptein Treviel. Maar Beteken dit hulle mag nie hulle swaarde gebruik, selfs al probeer ons hulle uitlok nie. Korrek. Die oomblik wat 'n musketier die ooreenkoms verbreek, wen ons die argument. Los dit vir my, U Eminensie. Julle mag nie baklei nie, al lok die wagte julle uit. Ek het vir hulle my woord gegee en ek weet ek kan julle vertrou, maar onthou dat die volgende 24 uur beslis nie maklik gaan wees nie. Huh? Roftie! Roftie, kom terug! Roftie! Ai, tog. Hey, Stadig! Ja! Roftie! Ek is so bly om jou te sien. Nee, Roftie, hou op, jy kielie my. Roftie, hou nou op. Meneer. Maar jy's mos die stalkneg van daai herbergier. Ja, meneer, en ek is baie bly ek het u gekry. Nou waarom verbaas dit my nie? Jy soek natuurlik die geld wat ek julle skuld. Nee, dis nie waaroor ek gekom het nie. Die herberg is gesluit, meneer. Maar nou sit jy sonder werk en jy was nou so gelukkig daar. Ja, maar die gaste het by die dag minder geword, meneer. Daar het omtrent niemand meer by die herberg opgedag nie en die eienaar moes dit sluit toe ek weg is. Het hy vir my u perd as betaling gegee. Ek wou dit nie gehad het nie. Ek kon dit seker verkoop het, maar ek het gedink dat u hom seker mis en toe bring ek hom maar saam met my Parys toe. Jy het die regte ding gedoen. Maar ek sal moet ergens geld in die hande kry. Nee. Ek is sommer nou weer terug. Nee? Bly net daar. Julle is in my pad. Maak dat julle wegkom. Het julle dit gehoor, meneer? Ons vriend wil graag die brug oorsteek. Jy is welkom, maar jy sal dit maar op jou knieë moet. Huh? Het jy nie gehoor nie? Op jou knieë, waar verwag jy nog? Ek weet wat se probleem. Ja, jy's 'n klein man. Dis nog genoeg. Miskien sal jy die volgende keer twee keer dink, né? Nou haal hy daai swaard. Of is jy te veel van 'n lafaard om dit te doen? Jy's 'n pabrok. Wag, Wat soek julle hier? Toe nou, weg is jy. Ons sal die saak verder hanteer. Dankie meneer. Is julle reg? Ons is gereed vir 'n geveg. Oh nee, inteendeel. Ons vra om verskoning namens hom. O oh, nee, julle kan vergeet. Hoe vet sal ek wag? Praat julle nou van my? Wie anders dink jy? Toe lê op die grond. Wat sal ek nou As al ons op die doen wat grond ek lê? Nou ja, goed. Vetsak se maag is beslis 'n probleem, lyk dit vir my. Wat gaan aan? Hi Athos, hoekom lê jy nou op die grond? Hou jou neus hier uit, Jan. Ek wil geld by jou leen. Mooi, kan jy rukkie wag? Maar ek is baie haastig. Toe op jou knieë, gou, Hey. jou klein knopneus. Op jou knieë. Voor ek my vererg. Maak soos die man sê. Ons soek net julle opinie nie. Toe op jou knieë. Maar vergeet dit, ek laat my nie beledig. Doen dit. Anders leen ek jou nie 'n bloue duit nie en dis 'n belofte. Ah, los my uit. Ek het sopas van plan verander. Is julle nou tevrede? Kruip onder deur my bene. Is julle klomp nou tevrede? Ah! Hey, stadig. Lek my stewel. Toe wat? Toe nou werk ek, kom aan, kom aan. Versigtig. Wat gaan aan met julle twee? Hy maak gekke van jou. Jy lek my stewel. Goed dan. Oh nee. Ag nee, wat het jy nou aangevang? Vat so. En so. Stadig. En nog 'n slag so. So ja, dis die einde van daai spul. Hulle gaan beslis nie. ek gaan dit onmiddellik rapporteer aan sy eminensie. Nee. Vang jou aan. Sal julle twee my nou uitlos? Ek sal hom wys. Dankie, maar vergeet om 'n paleiswag te word. Oppas. Wat doen? Ag nee. Wat doen ek nou? Terwyl alles die seun nog maar net 'n kadet word hy deur almal aanvaar as een van die musketiers. Dit is korrek, U Majesteit. Ek kan dit nie ontken nie. Jy kan jou kop maar oplig, jongman, en luister baie goed na wat ek te sê het. Nou, toe nou. Ek kan nie glo wat ek voor my sien nie. Hy's 'n blote kind. Ek kan glad nie die humor hierin sien nie, U Majesteit. Hierdie seuntjie het my wagte aangeval en almal hoogs ontstel. Hierdie mannetjie het sowaar ervare wag vir jou platgeslaan. En hy behoort gestraf te word, U Hoogheid. Ja, absoluut, U Eminensie. 'n Goeie pak slaag is miskien al wat hy nodig het. Nee, moenie. Nee, los my. Ek is jammer, maar dis 'n opdrag van die koning. Laat hom gaan. Hæ? Die mannetjie is vir niemand bang nie, maar hy het 'n ewige vrees vir 'n pak slaag. Dis 'n teken van volwassenheid. Hy is verskoon. Hæ? Verskoon my. En hierdie goudstukke is vir jou. Nou het ek my skuld betaal. Ja, ek het geweet ek kan op meneer reken. Maar ek sal nou maar moet gaan. Wag 'n bietjie. Jy kan mos my knegg word. Ekskuus. Wat het jy gesê? Ek moet u knegg word. Ek is nou nog maar net 'n kadet, maar een van die dae is ek 'n volwaardige musketier. Wel, ek kan nie juis kies en keer as dit my werk kom nie. Ek sal graag vir u wil werk, meneer. Ja, baie dankie, dis wonderlik. Jy sal nie spyt wees nie. Hi, wat is jou naam? U kan my maar Planchet noem, meneer. En ek is Brakanjan. Ek vertrou jou volkome, Juliet. Dis vir my 'n groot eer, U Majesteit. 'n Mens is nêrens meer veilig nie. Richelieu se netwerk strek deur die hele Parys. Sy spioene is om elke hoek en draai. Ek word selfs hier in die Louvre paleis dopgehou. Jy moet baie versigtig wees. Ek is baie onrustig hieroor, Juliet. Dis beslis nie net ek wat in gevaar verkeer nie. Die hele Frankryk se toekoms is in die weegskaal. Ek verstaan, U Majesteit. U kan my maar vertrou. Kom nader, Juliet. Tree so normaal as moontlik op wanneer jy huis toe gaan. Ek wil nie hê enige iemand moet achterdochtig raak nie. Verstaan jy? Wat se inligting het jy vir my, Rochefort? Ek bring vir u 'n belangrike brief. U moet dit miskien lees. Dis wat 'n mens gewoonlik met 'n brief doen, Rochefort. Die hertog van Buckingham het skielik uit Londen verdwyn. Gerugte doen die rondte dat hy baie siek is, maar ek vermoed dat iemand iets probeer wegsteek. Teen die tyd wat u hierdie brief lees, is hy heel moontlik al in Parys. Dis baie duidelik dat die hertog teen hierdie tyd alreeds in Parys is. Het jy enige iets ongewoons agtergekom sover dit die koningin aangaan? 'n Jong dame en vertroueling het vanoggend haastig die paleis verlaat as dit belangrik is. Sou jy dit as suspisieus beskou? Nie eintlik nie, sy het elke week 'n dag af. Wag 'n bietjie. Wat's verkeerd? Dis baie moontlik dat die koningin en die hertog van Buckingham juis staat maak op die dag wat sy af is. Van nou af kan ons nie bekostig om enige iets mis te kyk nie. Hou almal dop en veral daai jong dame. Dalk lei sy ons nog na die hertog toe. O aarde, hulle hou my dop. Ek is klaar onder verdenking. En die afspraak is vir skaars 'n uur. En as Wedimir se wagte my agtervolg, gaan hulle mos uitvind waar die hertog is. Ek weet, Brakanjan kan my mos help. Ek het gehoop ek gaan jou weer sien. Jy moet my asseblief met iets baie belangriks help. Maar natuurlik, jy kan my enigiets vra, sê net wat dit is. Sal jy asseblief eentjie saam met my gaan stap? Sal jy dit asseblief weer 'n slag sê? Wil jy nie asseblief saam met my gaan stap nie? Natuurlik, hoe kan jy nog vra? Dis wonderlik. Het jy dit gehoor, Planchet? Ja, meneer. Ek kan glad nie verstaan hoekom daai Wedimir ou ons die hele tyd agtervolg nie, Juliet. Dink jy hy is miskien aangesê om jou te beskerm? Maar sog die sonnetjie bak daarom lekker vandag, nee? Wat sê jy? Hy hou ons alweer dop. My gaan hom reg sien, dis nou meer as genoeg. Lekker dag vir uitstappie, né? Dis reg. O, is dit so? Maar vir wat stap jy dan nie 'n entjie verder nie? Miskien in daai rigting. Nou maar goed. Nie omdat jy dit voorgestel het nie, maar omdat ek so verkies. Huh? Juliet, waarheen kon sy verdwyn het? Sy was daar nou nog nie gewees. Juliet! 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 Die vroumens het soos mis voor die son verdwyn terwyl ek al die hele tyd dopgehou het. Juliet het besluit om haar belofte aan die koningin getrou na te kom, al sou dit beteken dat sy te midde van die gevaar dalk haar lewe op die spel sou moes plaas. Sy kon maar net hoop dat sy daarin geslaag het om van Wiedemer ontslae te raak. Maak oop, dis Juliet. Kom maar in. Die hertog wag al reeds vir u. Sal u asseblief saam met my kom? Natuurlik. Ek weet nie wat die rede vir u besoek is nie, maar ek wens u alles van die beste toe. Stap gerus in. Goeiedag, U Hoogheid. My naam is Juliet. Ja, ek weet. Welkom. Gaan dit goed met die koningin? Ja, U Hoogheid. Sy kan nie wag om u uiteindelik weer te sien nie. Nou maar goed. Wanneer en waar moet ek haar ontmoet? Wees gereed om my oor 3 dae op die stadsplein voor die standbeeld van Sint Maarten te ontmoet. Nou maar goed, ek ontmoet jou voor die monument so teen 12 uur. Ek moet onmiddellik vir haar majesteit gaan sê dat ek die hertog van Buckingham gesien het en met hom gepraat het. Ek sal dadelik op pad gaan. Wiedemer, hy is op pad hierheen. Wat gaan ek doen? Hy lyk baie in gedagte. Miskien sal hy my nie raak sien nie. Goeiedag. Ja, dieselfde vir jou. Sjoe, ek het daarmee weggekom. Ek het haar beslis al ergens gesien. Maar natuurlik, dis Juliet, die koninginskamermeisie, dis wie sy is. Wat verkeerd, kaptein Wiedemer? Maak gauw, julle moet haar onmiddellik keer. Na watter dame verwys jy, kaptein? Wel, die dame met die swart mantel. Ek beveel julle om haar onmiddellik te keer. Die een wat dit reg kry word bevorder. Wag 'n bietjie daar. Nie so haastig nie. Waar gaan jy? Kom aan, wag. Wag vas. Jou? Waar kom u vandaan, juffrou? Wat het gebeur? Ek sal later verduidelik, Planchet. Kan ek asseblief vir Roftie leen? Daai wagte is agter my aan. Maar natuurlik, juffrou, wag, laat ek u gou help. As u dalk daar meneer Brackenjan soek, hy sal vanaand by die Pont Neuf wees so teen 8 uur se kant. Dankie, Planchet. Sê vir hom ek sal hom vanaand sien. Goed, juffrou, ek sal. Kom aan, Roftie, weg is ons. Ons sal alleen nou van die gereg kom dadelik terug. Arme rug. Daar word my die kaptein in opgegee. Daai meneer, wag eers. Ja, wat is dit? Wag, stop ek koets. Oh, no. Juffrou Juliet het hulp nodig.